Okay, goeiemôre. Ons doen vandag trou. Ons doen getrou het en ons moet getrou. Ons plek. Okay, goed, getrouwd. Nou, vers.
getrou te wees toe die Here sê, ek gaan gereeld Bybel lees en bid en jy sal groei. En kerk toe gaan. Ja, ek kan jou op die oomblikie, maar as jy kan, is dit presie. Maar ons kan nie. Ja, so baie. Ek wil bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei. En as jy getrou. Yeah. Uit, getrou uit. Oké, so. Sorry, dat is al interessant. Oké, so getrouheid is, ons in getrouw, Bybel, en dit. Die Heere. Dank. Wat is van, dat is die Heere. So, as ek een verhouding wil in die Heere, het gedeel met hoe gesels, en leer mee van hom, in die Bybel. So, dit is wat ek elke dag doen. Belangrijk. Goed, hake dag. Getrouheid, die door mense, is die tweede Heere. Wacht, is die tweede Heere. Betuig jou liefde vir hom, dis die Here, wys jou liefde vir hom, julle almal wat die guns in die Here geniet, as jy vir ons, hy was ons guns, die Here beskerm die wat aan hom getrou is. Nice. So getrou, ons getrou aan hom, die ander is dit, en hy beskerm ons, hy is net ons. Ok, so daar is dat. Ok, vir jou geneem. Voor het volgende. Ja, jy wil sy vers lees, hoe is het getrou in die mense? Nou, dit beteken, ek gaan probeer elke dag die ander goede vriendelijkheid te wees, mense te help, is nog toe getrouw elke dag. Nederig wees. Geduldig wees met allemaal. Dit beteken, al die acties wat wees ek so kan van die liefde wees, gaan ek elke dag doen en wees. Liefde. Oké, onthou nie, dit wat ek doen, gaan in die hemel te vat nie. Ja. Maar mense moet wel kan sien, ek is een kind van Jesus. Ja. Maar nie dit nie, as hy Jesus aangeneem het, die het een verhouding, dan gaan dit nie natuurlijk van die mense van God kom. Dus jy wil gaan doen. En Jesus stel ons die voorbeeld, hy is baie lief met mense gewees, en hy het gezond gemaakt en hy verhaal. So ons wil dit doen, so ons wil dit probeer, om dit elke dag te doen, so ons gaan getrou wees door ons naaste mense. Yes. Ons naaste. Naaste doen eindelijk maar allemaal wel mee te doen. Ja, en dan die man. Nie nie doen nie, so wel mee makkelijk weg. Ja. Oké, so Jesus die vraag is wat belangrijk is. O, belangrijk. Colossense 3 vers 23 sê, dit sê, wat julle ook al doen, doen dit, doen dit van harte, soos jy vir die Here en nie vir mense nie. So dit gaan daar, ons moet dit doen, onthou, as ek gaan iets doen, ek gaan iemand help, of ek is vriendelijk, of wat ek wil, want ek lief is vir die Here. Yes. Nie om iets wil terug nie, of goed gelijk nie, maar want ek lief is vir die Here, gaan ek die goeders doen. En dan gaan ek dit elke dag te doen, elke dag, so ek gaan het getrou doen. Yes. Soos jy met iemand anders te doen, is het soos wat jy met vir hom doen. Ja, en jy wees vir hulle, Jesus die liefde, ons al mense, nodig kan van die Here, nie te gaan nie. Ja, so, ons moet ons lichtjes laat skyn. Let your light shine, I'm gonna let it shine, oh, it's the light of mine. Ons het aan ander liedje afgestelde. Denk ons. Ja, ons gesê, vir die tens en vier vers. Maar dit is net soos met die licht nie. Ja, maar dit is een voorbeeld. Philippense 4 vers 4 sê verblij jou in die Heer. Philippense 4 vers 4 sê verblij jou in die Heer. Is goed. Is goed, jylle. Is goed. Okay, bye.